is so lekker om te leer saam met Klara, Klets, met haar bloedrooi fiets. Klara, Klets, met haar bloedrooi fiets. Hallo maats, welkom terug by Klara Klets. Kom ons leer vandag meer oor lidwoorde. Wat is lidwoorde? Lidwoorde word voor 'n selfstandige naamwoord gebruik. Ons kry twee soorte lidwoorde. Die eerste een is die woordjie 'n. Dit is 'n onbepaalde lidwoord. 'n Onbepaalde lidwoord is wanneer daar nie verwys word na iets spesifiek nie. Byvoorbeeld, daar is 'n kat in die steegie wat in die aand vreeslik miau. 'n Hond is 'n troeteldier wat ek baie graag wil hê. 'n Mens weet nie meer of 'n mens 'n baadjie of 'n kortmouhemp moet aantrek nie. Die lidwoord 'n word net gebruik as jy van een ding praat. 'n word nooit met 'n hoofletter geskryf nie. As jy die sin met 'n begin, word die tweede woord met 'n hoofletter geskryf. Byvoorbeeld, 'n hond blaf daar buite. 'n druppel het op my kop geval. Die tweede lidwoord is die woordjie die. Dit is 'n bepaalde lidwoord. Dit beteken daar word na iets spesifiek verwys. Die voël drink 'n yskoue lemoensap. Die hond speel met 'n bal. Die renoster hardloop in die veld. Die lidwoord die word vir een ding en meer as een ding of meervoudig gebruik. Byvoorbeeld, die voëls, die honde, die renosters. As jy 'n sin met die begin, word die met 'n hoofletter geskryf. Ek het nooit geweet, dis so lekker om te leer saam met Klara, Klets, met haar bloed